Soos julle kan sien, die winter is hier. Ons verwag meestal ligte reënbuie in die weste van die Wes-Kaap, maar as gevolg van die tweede sterk afsneeullaag in minder as 'n maand, is oorstromings moontlik in dele van die Tuinroete, Langkloof en Nelson Mandela Baai. So hier is wat julle kan verwag. Die weer word met trots aan jou gebring deur Laveld Agrochem. Saam boer ons vooruit. In net so 'n maand na daai historiese verwoestende afsluitlaagstelsel in Mei swaar reën en vloede veroorsaak het oor die Suid-Kaap, het ons die volgende afsluitlaag vir die volgende paar dae dieselfde area gaan beïnvloed. Ons swaar reënvalmodel wys vir ons dat vanaf Woensdag tot en met Donderdag aand gaan meer as 50 mm val in die geel kleur en meer as 100 mm hier oor dele van die Suid-Kaap, en sekere modelle wys in die omgewing van Joubertina en die Langkloof area kan tussen 150 en 180 mm neerstort. Alhoewel dit nie die 300 mm is wat in Mei maand opgetel was in daai area nie, is dit steeds baie reën vir die gebied en ons weet die damme is vol en die grond is versadig, so asseblief tref die nodige maatreëls. Nou agter daai front is daai afsluitlaagstelsel wat gaan versterk. So aanvanklik verwag ons 'n reënbuie oor die suide van die land in die Suid-Kaap en dan teen die middag gaan die swaar reënbuie begin val hier veral oor die kusgebiede en die aangrensende binneland. En Donderdag is dit wat ons noem die skerpioenstert van die afsluitlaag wat 'n sterk aanlandige vloei en nog swaar reën gaan bring, veral vir dele van die Tuinroete en die Langkloof vallei. So asseblief, daai area is in 'n groot risiko vir vloede. En dan teen Vrydag gaan meeste van die swaar reënbuie opklaar met net ligte buie oor die suidkus en 'n ligte bui wat hier en daar kan val in dele van die Oos-Kaap. Ons kyk gou vinnig na ons sneeuvoorspelling en vriesvlakke daal ook laag genoeg vir ligte sneeu om Woensdag en Donderdag te val oor die hoë bergpieke van die Kaapprovinsies, met die meeste sneeu wat gaan val daar oor Lesotho en die omgewing van Afriski kan so 20 cm val. Agter daai front gaan 'n fris suid-suidoostewind Dinsdag en Woensdagoggend waai al langs die suidkus, maar dan soos die afsluitlaagstelsel versterk gaan binne begin sterk waai deur Woensdag en hy gaan ook heelwat reën inbring met ook winderige weer wat gaan draai oor om daai laagdrukstelsel oor die westelike en die sentrale gebiede van Suid-Afrika. En dan soos daai skerpioenstert nog swaar reën inbring, gaan stormsterk rukwinde ook die Suid-Kaap weer eens tref Donderdag met 'n fris ysige suidewind wat ook gaan waai hier oor die noordelike gebiede. Hy draai so wes hier oor noordwes en gaan ook fris begin optel en met is ook hier en daar sterk rukwinde oor die ooste van die land. Teen Vrydag om daai laagdrukstelsel gaan die winde steeds sterk waai, maar meer wes al langs die kus van die Oos-Kaap met 'n koel briesie wat gaan waai in die ooste. Nou dit gaan 'n ysige Woensdagoggend wees vir Sutherland met 1 graad en minimum temperature net so rondom 5 vir dele van die Vrystaat en dit sluit in 'n noordwes. Die oggend net so 9 in Johannesburg. En dan gaan dit 'n bewolkte en winderige asook 'n koue en reënige dag wees vir die suide van Suid-Afrika. Maksimum temperature net so rondom 15. Die koudste plek gaan Sutherland wees en dit raak ook heelwat kouer hier in dele van die Karoo, maar steeds gemaklik vir nou daar in die noordooste. Donderdagoggend is dit weer ysig koud in Sutherland, net 1, 5 in Bloemfontein en Bethlehem. En dan teen die middag gaan die yskoue weer ook nou begin versprei oor die sentrale gebiede van Suid-Afrika. Maksimum temperature net so rondom 15 in daai omgewing. Dit sluit nou in Gauteng waar daai ysige wind ook gaan waai, maar is veral koud hier in dele van die Karoo waar ligte sneeu gaan val oor die berge en temperature net so rondom 10 grade. Vrydagoggend -5 in Sutherland met ligte ryp in die omgewing en teen die middag gaan maksimum temperature ook maar net so paar grade warmer wees as die minimum temperature. Elliot gaan net 9 bereik en dit gaan ook ysig koud wees in die Vrystaat met daai wind wat waai, net 11 in Bloemfontein en Bethlehem. Nog 'n paar grade koeler in Gauteng, net 14 in Pretoria. Die enigste plek waar dit eintlik mag gaan warm wees Vrydag is daar in die Laagveld en die Kruger Nasionale Park. Wel, dis al van my af. Bly veilig en bly warm, Suid-Afrika.